Omdat prentjies vir hom 'n riem onder die hart is, maar woorde sy alfa en omega, het die skepper van die unieke ideesvol vrees strokiesprente, Kobus Galloway, daad by die woord gevoeg en vir sy 6de boek Afrikaanse idiome gaan teken. Ons het by sy huis op Rabbitse gaan kyk hoe hy die bil by die horings pak met 'n wolf in skaapsklere. Ideesvol vrees. As jy nie weet dat ek na 'n uiters genotvolle tipe angs verwys wat jou maagspiere behoorlik kielie nie, is daar 'n gat in jou opvoeding. Kaptein, met hierdie sien, baie grafies. Sedert 2011 vermaak die 31-jarige Kobus Galloway Afrikaanse gehore op al wat 'n platform is, met sy averegse humoristiese uitbeelding van dubbelsinnige Afrikaanse woorde. Na 4 volumes van Ideesvol Vrees en die trefferboek Where's Zuma, sien sy 6de boek nou die lig en die slag toer hy met idiome. Kobus, waar het jy die idee gekom vir Wolf in Skaapsklere? Ek het Ideesvol Vrees altyd gedoen en baie navraag gekry dat mense dit in hulle skoolhandboeke wil gebruik en hulle vraestelle wil gebruik en hulle het altyd die idioom spotprent gekies en nie noodwendig die skerp grappige spotprente nie. Dis sien ek daar is 'n mark vir sweets en ek het dan my uitgewers voorgestel en hulle gedink is 'n fantastiese idee en nou sit ons met Wolf in Skaapsklere. Hoe verskil Wolf in Skaapsklere van Ideesvol Vrees? Is dit dieselfde tipe emosie? Ja, ek sal sê oor op 'n mate is dit dalk dieselfde want dit is dieselfde illustreerder en skrywer, maar waar een boek soos Ideesvol Vrees meer humoristies is en vir 'n ouer gehoor is Wolf in Skaapsklere vir 'n jonger mark, ek skat 7 jaar oud tot dalk tot 'n volwassene wat dalk vir haar of sy kind verleer. Dit is 'n idioom, dis wat ons gedoen het toe ons jonger was. Jakkelstrou met Wolf se vrou is dit. En volgende keer as hulle in die kar ry, dan kan jy die kind sê Jakkelstrou met Wolf se vrou want dit reën terwyl die son skyn. So een is opvoedkundig en een is meer snaaks en 'n bietjie dieper delf en skerper dink. Daar's net 150 illustrasies in jou boek. Hoe het jy die gekies wat wel in die boek is? Ek het alfabeties gegaan deur die lys en gesien okay, hierdie werk, hierdie is dalk 'n bietjie moeilik om te illustreer. Kom ons hou dit as 'n aparte idioom. So ek het die 150 uitgekies wat die beste sou wees en ons het alfabeties dit moet net begin illustreer of ons ek en toe sit ek dit in die boek en daar is dit nou. Idiome is 'n belangrike hoeksteen van Afrikaans en dit is fantasties dat mense soos Kobus 'n kreatiewe hulpbron verskaf om Afrikaans op hierdie wyse te laat voortleef. Kobus, jy is in die platteland en jou vrou se familie en jou familie. Wat sê die woord met jy mee groot geword en mens hoor deesdae baie min van hulle in Afrikaans. Ek dink my gunsteling was nog altyd grappies op 'n stokkie. Dink omdat mense dit so baie vir my gesê het en op 'n einde van die dag 'n stokkie is 'n stuk boom en 'n boom is papier en nou is al my grappies op 'n stokkie. Baie oulik. Wat is die eerste idioom wat jy aangedink het toe jy met hierdie boek begin het? Mentjie wat Wolf in Skaapsklere anders maak as my Ideesvol Vrees boek is. Met Ideesvol Vrees was ek 'n konsep gehad het iets snaaks en humoristies uitdink omtrent dit. En met hierdie boek het ek alfabeties gegaan met 'n lys van idiome en gesê okay, ons teken al dra ape goue ring eerste dan ape die mou laat. So hier sit ek daarmee 'n bron gehad wat ek kon gebruik waar ek fisies met Ideesvol Vrees iets moes uitdink van scratch af. Ten katte, dit reën baie hard. Ja, jy is korrek. Baie mooi. Lizanne, dink jy dat Kobus se prentjies die kinders sal help om hierdie idiome te sal onthou? Ek dink definitief so, sy prentjies is baie, die kinders kan baie aflei, goed aflei daarvan en ek dink hulle gaan ook, as gevolg van die prentjies kan 'n mens gou sien wat hulle, wat die woordjie oor die idioom is. En het jy al van tevore van sy illustrasies gebruik in jou klas opset? Ja, definitief en ek moet sê dat die kinders geniet dit baie en al die prentjies is altyd lekker bietjie snaaksrig van hulle, so die kinders geniet dit baie en lekker dat hulle lag lekker daaroor en ek dink die ouers laai dit ook maar van die internet af om die kinders te help leer. Tel op te gooi as jy baie maklik moet opgee. Ja, jy's korrek. Coral, jy sien die idiome prentjies. Ja, baie. Wat is die prentjie op die bord wat Kobus vanoggend geteken het as jou gunsteling? Die prentjie was die kat en die hond. En wat beteken daai idioom? Dit reën kat en hond. Die prentjies op die bord was baie snaaks dan nie. En dink jy dat daai idiome vir prentjies vir gaan help om die idiome te kan onthou? Ja, die idiome gaan my help.
Kobus het as 'n skaam graad 8 leerder in Hermanus reeds talent getoon met sy vlytige vingers en vinnige brein. Sy sprookiesprentreeks Haasman en Boks en later Skorsie en Das was vol tong in die kies vermaak. So wat het van die sprookiesreeks geword? Hoe dit gebeur het is, ons sou 'n animasiereeks gemaak het van Skorsie en Das terug in 2008 of 9 en toe, terwyl hulle besig was om dit te animeer, toe het ek intussen tyd iets gesoek om my besig te doen, maar kom ek vat al my strookies, knip hulle op in stukkies en teken dit liever as individuele spotprinte digitaal. Want sê maar bijvoorbeeld twee leiperde stap rond, maar dan sê ek twee perde wat net lei is. Toe denk ek maar, in plaas om dit in 'n hele strookie te hê, kan ek net een prentjie hê van twee leiperde onder 'n boom en is een perd sê twee aan die en ek is nou lekker lei. Toe vandaar het ek elke dag een probeer oplaai vir 'n paar jaar, dis ook maar meer as 1000 idee soveel spotprinte is. En toe alles het digitaal begin raak, so ek het glad nie meer 'n pen en papier waarmee ek werk soos die ou tyd. Jy het ook jou lyf voorheen al komediant gehou. Was dit altyd die plan om jou grappies voor te neem, want jy is nogal skaam? Ek bedoel, jy wil nie eers jou foon antwoord nie, so hoe kom jy toe by mekaar? Ja, ek was altyd baie skaam geweest. Ek weet as kind, ek kon nooit mondeling doen voor in die klas praat. En toe het ek na idees vol vrees het, Werner Smit my gekontak, het gesien, jy teken goed, jy goed is snaaks, weet nie het op jy verhoog probeer nie. En vandaar het ons 'n Afrikaanse groep begin en toe doen ek het vir so 'n paar jaar tot net voor my dogtertjie gebore was. Toe het ek opgehou. Want dit raak baie besig en jy moet 'n week voor die tyd reg is en ek wil mense laat lag het en ek wil my fobie oorkom het van voor mense praat en ek kon dit doen deur 'n skerp skerser te wees. En jy het onlangs opgetree met Barry Hilton, vertel my 'n bietjie daarvan. Ja, Barry Hilton en sy vrou Sandy het my genooi want hulle is bly nou in Hermanus, hulle het getrek so intoe. Toe sê ek vir hom Barry, nee. Ek weet nie meer nie en ek het geen benut daaraan gevind nie en toe vraai my weer so maand of twee later, Kobus kom doen dit 'n show en toe, na so 2 jaar sy wesigheid, toe doen ek weer vertoning. Ek dink die gogga het gebyt, is maar altyd moeilik, jy kan so gesout wees as wat jy wil in 'n bedryf, om iets weer aan te pak is moeilik, maar ek glo ek het nog 'n liefde daarvoor en ek is seker ons gaan weer, ek en Skalkie en die ander manne gaan dalk weer gemengde vrugte reunie hou, wat jy weer op die planke kan sien. Ek dink definitief, in terme van sy komedie, en ek praat nou van perspektief toe ons nou nog stand-up saam gedoen het. Sy woordspeling is ongelooflik en mense geniet wat hy kan doen met taal. Waar het jou liefde vir die sogenaamde dubbelsinnige humorsin begin, of waar kom dit vandaan? Dit is 'n moeilike ding, want ek het altyd geteken, van die ouderdom van 6 af het ek geteken, en dubbelsinnighede het meer begin, ek dink laerskool toe ek weet wat dubbelsinnighede is, ek bedoel, jy kan nie nou vir 'n 4-jarige vra wat beteken dubbelsinnigheid nie, en ek dink is maar iets waarmee ek gebore is, soos my maatskappy se naam is komedie, en ek het destyds met my ouma gepraat, en sy sê, "Ai, dis vreemd, want jou oupa se neef se oom, ons het hom altyd Piet Komedie genoem." So iewers toevallig in daai lyn is daar komedie iewers tussenin ingebroei. So dis in jou bloed. Dit is in my bloed. Ek wil nou nie die kar vir die perde inspan of Kobus heuning om die mond smeer nie. Maar of hy nou 'n bekgeveg hou of bloot jou been trek, hy's so cool soos 'n komkommer en voor in die koor. Kobus, ons dink jy's kaas en so bek moet jam kry.